Die jaar is vinnig op pad naar die einde toe, nee. Ek bedoel, jy kan het nie oorvertel nie, dat die dae so vinnig voorbij gaan. Ek weet nie of dit iets met ouderdom te doen het nie, maar hulle sê dis asof die dae net korter raak. Maar nou ja, ons is die Here baie dankbaar vir die gawe van die lewe. Dis 'n kosbare, kosbare klein noot. En dat die Here vir ons, elke dag wat ons opstaan, in die lewe hier en nou opstaan, binne ons konteks, dat ons getrou kan wees aan die roeping wat die Here op ons lewe kom plaas het. En dat ons weet, ons is nie alleen daarin nie, ons het die begeleiding van sy woord, ons het die wonderlike geloofwaardige beloftes van Godse woord, en dan het ons die bemagtiging van die Gees van die Here. En so wil toekomsvenster bezig wees, en so is jy bezig binnen die context waarbinnen die Here vir jou roep. Want jou toekomsvenster berei een hele klompie baie, baie belangrike stilte tyd materiaal dagboeken voor. Daar is ongeveer 9 beskikbaar op hierdie stadium oor baie belangrike thema's wat jou lewe raak, né? En een mens kan jouself nie genoeg ingrawe in die geheimenisse van Godse woord nie. En is een van die min maniere waarop een mens jouself op effectieve wijze kan verskans teen die uitdagings van die lewe. Ek wil die lewe gebeur. En hoe dikwels voel ons, ek is doodgewoon net nie toegerus vir dit wat die lewe op my pad bring nie. En toekomsvenster berei hierdie stilte tyd handleidings, 9 weke reis telke male voor om vir jou beter toe te rus vir die eise van die lewe. Kyk gerust na ons webwerf www.toekomsvenster.co.za en dan kan jy daar van daardie handleidings bekom. Nietemin, jy sê, ok, ek weet nou daai, wie's die gas? Nou, ek is baie, baie bevoorreg dat ons vandag gas het hier van geopende deure en ek gaan vra dat hy homself aan ons voorstel. Baie, baie welkom. Vertel vir ons, wie is hy? Môre, Jannie, ek weet nie of het môre of aand is nie, maar dis nou. Ek is Jan Gous, ja. Ek is die uitvoerende direkteur van Geopende Deure Suider-Afrika. Geopende Deure Suider-Afrika, en dan as jy uitvoerende direkteur beteken, dis, jy is nogal hoog op, nee? Weet jy, eindelijk is ons allemaal gelijk voor die Here. Dis reg, nee. Ja. Maar dis baie verantwoordelike posiesie, en ja. Jy is dan verantwoordelik sekerlik vir heel wat personeel en vir die aktiwiteite en die koördinering van aktiwiteite ja. In die Suid-Afrikaanse kantoor. Ja, ons is so, hier in Suider-Afrika is ons so 30 personeellede. Ja. Wat die werk hier in Suider-Afrika doen. Maar soos jy inderdaad gesê het, Geopende Deure is 'n internasionale beweging? Ja, nee, is 'n internasionale beweging, maar die interessantheid is, Jannie, dit is begin deur een man. Ja. Vandag is daar meer as 1100 mense ja. Wat betrokke is daarby. Ja. Meer as 60 jaar terug het een man ja. Een roeping van die Here ontvang. Ja. Openbaring 3 vers 2. Ja. Word wakker. Ja. Versterk hulle wat oorblij, wat op die punt staan om dood te gaan. Ja, ja. En het hy begin om Christene daai tyd agter die eistergordijn ja. Te versterk en te bemoedig. Ja. En ook vir hulle Bybels te neem. Ja. En vandag het dit 'n organisasie geword wat wêreldwyd betrokke is in meer as 61 lande. Ja, dit is fenomenaal. En net weer daai aanmoediging, nee, ook vir ons kykers se onthalwe, dit vat maar net om te sê, Here, ek is beskikbaar. Is daar ja. Iets wat hy natuurlijk wil God door ons werk, en hy werk in lijn met ons gaves, en die geleenthede, en die smeer en so aan, maar dit vra net een man, ja. In die begin. Net een man. En dan is dit duiseligwekkend hoe die Here daai werk kan vermenigvuldig. Ja. Je weet, broer Andrew, dis nou die man waarvan ek praat, ja. hy sê altyd, hy sê, as hy een dag doodgaan, ja. Moet hy op sy graf skryf, he did what he couldn't. Ja. Hy het gedoen wat hy nie kon nie. Dit is fenomenaal. Want dit is die werk van ja. Die Here. Dit is echt, but he can. Ja. Nee. O, ja. Totaal, ja. Totaal. En hy vra net ons beskikbaar. Ja. So wat is dit wat Geopende Deure doen? Jannie, die interessantheid is, en ek dink baie min van die kykers vandag weet, daar is meer as 215 miljoen Christene, ja. Wat elke dag van hulle lewe, vervolging ervaar. Ja, hulle, moet het net weer een keer sê, want dit is duiselig, dit is fenomenaal. 215 miljoen Christen, ja, ja. In meer as 60 lande in die wereld. Jo. Nou, Geopende Deure, ons kan nie na hierdie lande toe sendelinge stuur. Ja, ja. Dis lande waar sendelinge nie welkom is. Geslote. Dis baie geslote. Ja. Broer Andrew het altyd gesê, as die kerk uitgaan, as die, ja. die kerk in die weste uitgaan uit die lande, dan gaan ons in. Ja. Nou,
dis lande soos Noord-Korea, Afghanistan, ja. Hierdie type lande. Nou, omdat ons nie kan sendelinge stuur nie, wat doen ons dan? Ja. Ons gaan soek die kerk van die Here Jesus Christus. Ja. En die interessantheid is, Janie, daar's 'n kerk in elke land. Ja, en as ons praat van een kerk, dan praat ons van Christus. Christus, dis die verrassende, dus, nee, jy ja. kan nie die geest van die Here keer nie, nee. op die grens nie. Dat is lande wat het klein is. Ja, dat is lande wat het hy gaan nie deur douane nie, nee. hy het nie een visum nodig nie. Ja, en dat is lande wat die kerk regtig baie klein is. Ja. Een land soos die Maldives. Ja. Weet ons van bittermin christene. Ek praat van inheemse, Maldiviaanse christene ja. in die land. Maar, hulle is daar. En hulle moet bemoedig word. Ja, en nie net bemoedig nie. Ja. Ons gaan, en ons gaan soek hulle, ons bemoedig hulle, ons versterk hulle. Ons geef hulle opleiding, ons geef hulle dit wat hulle nodig het. Ja. So dat hulle kan sout en lig wees in hulle eie land. Ja. Want ons kan nie dit doen nie. Hulle kan dit doen. Ja. En daarom gaan soek ons hulle. Ons vraag gewoonlik vir hulle, ja. wat het julle nodig? Ja. Ek sal nooit vergeet nie, Annie. Ek is in China, ja. die dag toe China nog redelijk geslote was, was ek in China en ek vraag vir een Chinese pastor, ek vraag vir hom, wat kan ons in Suid-Afrika doen? En sy oë begin so glinster, en hy kyk so vir my, hy sê, three things. Hy sê, first of all, you can pray. Secondly, you can pray. Thirdly, you can pray. And please don't forget to pray. Gebed is vir hulle geweldig belangrijk. Ja, ja. En dan mobiliseer ons dan ook die kerk in ja. die weste, om heel eerste ja. saam te bid ja. vir hulle. Ja. Maar tweedens het hulle dan ook bybels nodig. Ja. Daar is nie bybels nie. Ja. Nou, broer Andrew het die boek geskryf, Godse smokkelaar. Nou is het van jaar, is het 2017. En dan vraag mense, maar moet julle nog bybels insmokkel? Ja, ja. Natuurlijk. Ja. Daar is lande waar het onwettig is. Ja. Noord-Korea, Vietnam, Laos, Afghanistan, Saudi-Arabië, Iran, Marokko, ja. Maldives, ek kan aangaan, is een lang lys lande. Jy kan nie bybel invat nie. Jy mag nie bybels ja. aanvat nie. Ja. So, ons moet het nog steeds inneem. Ja, ja. Elektronisch dalk ook, ja. maar daaroor wil ek nou nie vreselik ja. baie sê. Het is wonderlik dat daar ook ander maniere is steeds dan nie, om die goede mense te kry. Ja. Die groot ding is, ons God is groot, ja. hy gebruik alles. Ja. Ook die dinge wat mense sê, maar dit is van die wereld. Ja. Nee, ja. dit is, mense het dit ontwikkel. Elke goeie gave. Ja. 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 So, ons gebruik daar die maniere ook om dit by hulle uit te kry. Een baie belangrike ding is natuurlijk opleiding. Ja. Je weet, as jy in een land is waar daar nie theologische skole, Bible colleges en sulke goed is nie, ja. hoe word jy opgeleid? Ja. En dit is ook een groot ding wat ons doen vir die kerk. Ja. Maar, Janie, die behoefte van die kerk het die laatste klompe jare geweldig verander. Ja. As ons maar kyk na die toetrede in die hele ding van IS en ja. Boko Haram en Al-Shabaab en, ja. en al hierdie groepe, ja, ja. dan weet ons, hulle het veroorsaak dat die kerkse behoefte verander het. Ja. Die kerkse behoefte het verander in die sin dat, daar is ook nou nodig dat ons op een ander vlak by mense betrokken sal raak. Sosiaal-ekonomiese vlak. Ja. En ons is baie beslis ook sosiaal-ekonomies by die kerk betrokken. Ja. So dit is in kort wat geopende deure doen. Nou, die aard van die intimidatie en van die vervolging, die verskil nou van plek tot plek. Maar daar is ook plekke waar mense letterlik met hulle levens, ek wil amper sê daarvan afkom, mense wat hulle levens prys gee, ja. Terwille van die evangelie. Jan, wat is dit wat een mens bereid maak? Jy weet, as mens buiten die situasies, dan sê jy, ek sal dit nooit kan doen nie. En ek vertrou ook dat die Here ons toch sal, ek weet nie of die woord bewaar is, of wat moet over die Here vraag nie, maar jy vraag jyself, wat is dit wat in die hart van een mens leef, wat sê, hier staan ek, ek kan nie anders nie. Al beteken dat jy my leven vat. Ek sal nooit vergeet nie, baie jare terug, het een persoon, een van ons mense in Rusland, na toe communisme nog sterk was, geluister na iemand wat gepraat het, en hy het gesê, die probleem met julle christene, die probleem, hoekom julle nie ver kom ja. met christenskap nie, ja. is, julle is nie bereid om te sterf ja. vir dit wat julle ingloe nie. Sure. En
ek wonder baie keer oor die ding, maar dan ontmoet ek mense, manne, vrouwe, wat totaal bereid is om te sterf. Ek het een man ontmoet, ek kan ongelukkig nie sê in wat er land nie. Natuurlijk, ja. Hierdie man was in een ander geloof, hy was nie een Christen nie. Ja. En hy wou selfmoord pleeg, want hy het nie werk gehad nie. Ja. En toe, doch hy goed, die laaste poging is, hy gaan by een groot stad kyk of hy werk krijg. En daar in daardie stad, het hy standbeeld van Jesus gesien. Ja. En hy het gaan staan voor hierdie standbeeld en gesê, maar hierdie is gemors. Ja. Jy is nie een God nie. Jy het gesterf van een kruis, hoe kan jy een God wees? Ja, ja. En hy draai om en hy wil wegloop, en hy steek vast en hy draai terug, hy sê, maar as jy God is, geef my werk. Ja, ja. Op daai oomblik stop een voertuig, 50 meter van hom af, een vrou klim uit die voertuig, uit sy stap reguit op hom af, daar is duisende mense daar rondom hom, sy stap reguit op hom af, en sy vraag, soek jy werk? Hey, don't challenge God, nee. Natuurlijk, maar hierdie man, is deur baie dinge. Ja. Ja, hy was geslaan, achtergelaat vir dood. Ja. Sy vrou was geslaan, achtergelaat vir dood. Hy was in die gevangenis. Hy, sy dochter is ontvoer en verkracht, 15 jaar oud. En ek sit voor hom, die trane loop oor my wange. Ja. Want ek kan nie dink, hoe kan een mens so sulke vervolging deurstaan nie. Ja. En ek kyk hom so in die oor en ek sê vir hom, hoe kry jy dit reg om staande te bly? Hy sê, ek aanbid een levende God. Hy sê in my hart, hy is by my al die tyd. Al gaan ek deur hierdie gemors. Die Here is constant besig om my te bemoedig. En dis wat hierdie mense doen. Hulle, die Here is net nabij aan hulle. Ek sal nie vergeet nie, een pastor in China, wat 21 jaar in die tronk was, het gesê, hoe meer vervolging, hoe meer groei die kerk. En ek het vir hom gesê, wat bedoel hy? Hy sê, nee, hy was eerst 4 jaar in die tronk, toe hy ingegaan het, was sy kerk net 100 mense sterk, toe hy uitkom, toe is het 150. Toe hy weer tronk toe gaan, en toe hy daarna weer uitkom, toe is hulle 400. Hy sê, sien, vervolging, laat die kerk groei. Ja. En dit is inderdaad so, nee. Dit is. Van die oomblik wanneer jy sien dat mense bereid is om iets van hulle self prijs te gee, dan sê, maar hier moet een ding, hier moet iets wees wat van groter waarde is. Ja. Jan, jy moet seker fenomenale verhale hoor van reg oor die wereld, van hoe dat die Here binnen bepaalde situaties optree, jy het nie een voorbeeld genoem, en in sommige contexte weer hy die kwaad, die vervolging af en beskerm hy, en in ander situaties laat hy dit toe, dat het wel gebeur, nee, vir sy eie redes, ou kan het nie verstaan nie. Ja, weet jy, ek, baie keer, dan hoor mens verhale wat jy glad nie verstaan. Ja. Hierdie pastor wat 21 jaar in die tronk was, sy verhaal verstaan ek. Ja. Hy sê, hy is uiteindelik vrygelaat, want hy het meer bekeerlinge binnen in die gevangenis gehad as buiten. Ja. Hulle was te bang vir hom om hom binnen te hou, toe laat hom vry. Ja. Nou, dit verstaan een mens. Ja. Maar kom jy by verhale, soos verhale wat ons hoor van Noord-Korea, ja nee, dit is aangrypend. Een vrou in Noord-Korea, nou, ons noem nie name nie, want tuurlijk. Sy was nie een Christen nie. Ja. En Noord-Korea is baie moeilik. Ja. Dit is werkelijk waar, vir allemaal waar daar woon, is dit soos een gevangenis. Ja. Ja. Nou, sy het gevlug China toe om te gaan kos soek. Maar hulle weet, as hulle in China kom, moet hulle soek vir die huise met die wit kruis op die dak. Ja. Want dit is veilige huise. Ja. En sy het soen toe gevlug en by een van die huise uitgekom. Ja. En daar het sy kos en kleren, medisyne gekry, maar ook die evangelie. Ja. Sy het tot bekering gekom. Ja. En daar het sy toen nou basisse discipelskap opleiding gekry, en sy wou van die begin af teruggaan, want daar familie is in Noord-Korea, en sy teruggegaan. En in haar dorpie ontdek sy een klompie christene, gehavend, totaal gehavend. Geen kennis nie, hulle het as gevolg van radioprogram tot bekering gekom, en hulle begin afvra. Ja. Sy het nie die antwoorde nie, ja. Sy het nie die kennis nie, en al wat sy weet is die kennis wat sy kan sy kry in China, en sy is weer terug. Ja. En
daar het sy verdere opleiding gekry terug, en ook saam met haar kos en klere en medisyne vir hierdie mense gevat. Om een lang story kort te maak, sy het verskeie kere so oor die grens gegaan. Totdat op 'n keer haar seun vir haar gesê het, maar ek hoor die polisie vermoed wat ma doen. Ons moet vlug China toe. Toe sê sy, ek kan nie. Ek kan nie China toe vlug nie. Wat, hierdie mense is afhanklik van my. En het hy gevlug. En 'n paar dae later het die polisie gekom, Bybel aan haar huis gekry, en haar in een van die strafkampe in Noord-Korea opgesluit. Ons het onlangs gehoor dat sy dit nie gemaak het nie. Sy is oorlede. Maar daar is duisende sulke vroue in Noord-Korea vandag, wat ondanks die gevolge, nog steeds die evangelie uitdra. Ou sit nou vir jouself en vra, hoekom sou mense dit wat die wêreld beter kan maak, met alles wat hulle het, weerstaan? Ek vermoed, ek praat nou van overhede en instansies. En dit was niks anders in Jesus' dag nie, nee. Hier is hy, en wie was die exponent, die voornaamste exponent wat hom weerstaan, het was die kerk van die dag. En wat doen hy? Wonderwerke, goeie dade, versorg mense, rig hulle op, geef hulle hoop in die lewe, dit wat die gemeenskap kan herstel, gesond maak, dit word met daadkrag weerstaan. Ou verstaan dit nie. Dit moet, daar kan net een verduideliking wees, en dit is die koninkryk van die duisternis en die koninkryk van die lig. Ja, weet jy, en dit begin al in die Ou Testament. Begin in die woestijn, nog voor die woestijn. Begin in die woestijn waar die Here die volk lei. En dan is Moses weg vir 40 dae en dan bou hulle 'n kalf. So dit is iets in ons, nee, ja. Is DNA. Dit is nou maar net een van die dinge. Maar die interessantheid is, wanneer hierdie evangelie, wanneer hierdie lig op mense val, dan verandert dit hulle lewens. Ja, soos Paulus, nee. Ja, dan verandert dit hulle lewens. Nou, jy het gesê, waar die kerk nie is nie, en sendelinge nie meer welkom is nie, daar beweeg julle in, maar julle arriveer ook seker nie, maar net dan nou daar by Doane, en sê, ons is hier so om gelowiges te ondersteun nie. So dit is ook vir julle medewerkers baie, baie riskant. Dit is riskant. Daar was van ons medewerkers al in van hierdie lande in die gevangenis vir lang tye. Vir jaar was daar ten minste 2 van ons medewerkers in die gevangenis in verskillende lande. So dit is baie riskant. Maar op die ou end is dit baie moeilik om te bewys wat hulle doen, want hulle doen nie fisies die werk nie. Hulle gaan soek die kerk. En in baie gevalle waar dit te riskant is, sal ons mense, die kerkmense wat in daardie land is, uitbring na 'n neutrale land, om dan die opleiding te doen en die type van goed te doen. Financier een beweging, een wereldwye beweging omself, die middele wat nodig is om hierdie enorme werk te doen? Dit is net geloof. Die financiering kom van individue af, waar die Here in hulle hart werk. Wanneer hulle hoor wat hulle broers en susters deurgaan, want ons is een liggaam, ons is een kerk. Ons is nie 2 verskillende kerke nie. Waar hulle hoor van hierdie moeilikhede wat hulle broers en susters deurgaan en die behoefte wat hulle het, dan werk die Here in hulle hart en mense skenk geld. So, ons is 'n geloofsorganisasie, ons werk in geloof, die Here voorsien, dit is, die behoefte raak net al hoe groter natuurlik. Ek was nou onlangs by 'n vergadering in Holland, waar ons gekyk het na ons wêreldwye begroting, en ongelukkig is dit vanjaar die 2de jaar, waar ons van ons projekte moet terugsny. Want die behoefte het net exponentieel gegroei. So ons moes van ons projekte terugsny, omdat die fondse nie daar is nie. So as die Heilige Gees in mense se harte werk, dan sal die fondse kom. Ons is nie bang daarvoor nie. Nou sit 'n mens met hierdie spanning.
van mensen wat in zoveel landen van die wereld, zoveel miljoenen mensen, te midden van overweldigende vervolging en intimidatie getrouw is. En dan die kerk in die Westen, wat tot een hoë mate lam, tam, energieloos geword het. Nie net wereldwijd nie, maar in ons eie land weet ons hoe dat kerkgebouwe leeg raak, mense van die geloof blijkbaar afvallig raak, wegval, en net nie meer voel dat die kerk en sy boodskap hulle relevant is nie. Dis asof jy mense aan die skouers wil gaan ruk en wil sê, weet jy, terwyl jy, en ek moet myself sekerlik daarby inreken, want wie van ons is ooit so vurig as wat ons behoort te wees, maar terwyl jy in jou gemaksone is, en hierdie dinge so vanselfsprekend aanvaar, is daar mense wat vandag met hulle lewens betaal. Ja, nee, ja, die Bybel praat ook daarvan. 1 Korintiërs 8 praat Paulus van die ewewig. Ja. Hy sê, terwyl sekere mense ly, is daar ander mense wat vryheid het, ja, om daar die mense wat ly te help. Ja. Om daar die wat het tekort het te help. Ja. So, die woord van God praat daarvan. Die interessantheid is, net om terug te kom na die gemakzone, is een pastor in China het vir my gesê, hulle bid vir Suid-Afrika. Toe sê ek vir hom, waarvoor bid julle? Toe sê hy, ons bid dat julle vervolg sal word, want dan gaan julle kerk ook groei. Ja. Ten laaste, Jan, en baie, baie dankie vir die saamkuier en vir alles wat ons met jou kon beleef. Mense kan geopende deure nooi en sê, kom praat met ons geloofsgemeenskap, kom praat met ons gemeente, kom wys vir ons van die materiaal, ja, kom skerp ons op oor hierdie belangrike saak nie waar nie. Baie beslis, ja. Die makkelijkste is as hulle na ons webwerf toe gaan, ja, en daardoor vir ons kontak. Dit is opendoors.org.za. Opendoors.org.za. Ja. Ja. Ja, so hulle kan soontoe gaan, daar is een skakel daar wat hulle kan klik, ja, wat sê, kom tree op in ons gemeente. Ja. En as hulle dit nie kry nie, ons kontakbesonderhede is alles daar. Ja. Ja. En so sal hulle ons in die hande kry. Ja. En ja, ons wil graag, ja, die kerk inlig oor daar die deel van die liggaam waar het so moeilik het. Ja. So dat hulle kan bid, ja, en na alles weer bid, ja, in die besonder. Ja. Dis die belangrikste. Ons stuur maandeliks een gratis nuusbrief uit, ja, wat mense inlig, maar daarin is ook een gebedskalender, ja, vir elke dag van die maand. O ja. Goed, net weer een keer is opendoors.org.za. Dis correct. Waar mense dan kan navraag toe meer besonder kan kry. Ja. Brian, baie, baie dankie vir jou kuier, baie sterkte aan jouself en ook aan medewerkers, nie net in Suid-Afrika, nie maar wereldwijd, en mag die Here ook die vervolgde kerk begenadig, en ook vir ons wat nodig het om dalk net weer te ontwaak en te waardeer wat ons het, mag hy vir ons weer opnuut weer wakker maak. Baie, baie dankie. Dankie, Janie. Julle ouwens, is bykans ondenkbaar, nee, dat terwyl ek en jy so lekker hier saam met mekaar sit en kuier, met soveel vryheid en soveel geleentheid, nee, ek bedoel, die woord van die Here sal weer verkondig word op Sondag, soos wat ons gewoond is, en so baie van ons sal doodgewoon dat ek net voel, ach nee, wat ek is moeg, ek het hard gewerk, ek is nie lus nie, terwyl die Here opdaag, want is toch wat gebeur in die eredienst nie waar nie, ek wil jou nie skuldig voel nie, ek wil net een feit stel, terwyl die Here altyd daar is en sê maar, vir wie ook al vandag opdaag, gaan ek nie teleerstel nie, nooit ooit nie, want God stel mense nie teleer nie. So kom ons, maak gebruik van hierdie geleenthede, en ons getuig, ons wees daar, ons raak betrokke, ondersteun, en bid besonderlik ook vir die werk van onder andere geopende deure. Nou ja, ek weet, jy sit nou al reeds op spelde en naalde, want jy wonder wat gaan ons vandag hier by toekomstvenster vir jou aanbied, en weggee, en ek het vandag hier een boekie gebring, met die naam van God se plan vir jou lewe. Ek wonder, of jy dit kan verwoord, nee? As weet nou, generies wil die Here, ek moet seker maar getrou wees, getuie wees vir hom, my invloed enzovoorts laat geld, waar hy my ook al ontplooi. Maar kan jy dit specificeer? Weet jy, die Here roep my om hierdie ding te doen. Ek het die getuienis in my hart, ek het bevestiging
van sy gees en ook van ander mense, en ek is daadwerklik daarmee besig. Dis nie maar net 'n droom nie, dis nie maar net iets wat daar ver is, eendag gaan ek nog, julle weet ons nie, daai ding werk nie, daai eendag breek nooit aan nie, God se plan vir jou lewe, en daar is soveel mense wat sê, as ek net geweet het wat die Here wil hê dat ek moet doen. Nou, jy kan een van twee dinge doen om hierdie boek in die hand te kry. Jy kan sê, weet jy, ag, ek gaan die weggee vir ander mense. Ek gaan sommer dadelijk my kopie daarvan bestel. Baie bekostigbaar, jy gaan na www.toekomsvenster.co.za. Toekomsvenster.co.za. En jy bestel het aanlyn en dit is so te sê in die pos. En as jy deel is van 'n klein groep, dan bestel jy sommer genoeg kopieë sodat jy 'n klein groep daarmee kan werk en daar is ook die verdie wat jy dan in die klein groep kan gebruik wat daardie byeenkoms faciliteer. Maar as jy sê, ek gaan toch in elk geval kyk, dan stuur jy vir ons SMS'ie by die nommer wat onder aan die skerm verskyn. En jy gee jou volle besonderhede daar, want hoe sal ons nou weet waar om het te stuur, as ons nie jou naam, jou van, jou posadres, en as jy e-posadres het, sal ons het so graag ook wil hê, sodat ons met jou kan correspondeer. Gee vir ons, en dan ook die naam van hierdie boekie, God se plan vir jou lewe. As daar nie genoeg spasie op die SMS'ie oor is nie, omdat jy al jou inligting gedeel het, sommer net God se plan. Dit sal genoeg saam wees, sodat ons weet in watter program dit is en watter aansporing het is wat ons hier weggegee het. En vir die eerste drie persone wat reageer, stuur ons 'n komplimentêre uitgawe van God se plan met jou lewe en is Dr. Chris Malan wat nou daar in die Brakrivier daar iewers is. Pragtige dominee, pragtige skrywer. Julle, dis 'n magnifieke boek wat met gevalle studies werk van ouens in die Bybel wat hulle eie roeping ontdek het en toe daarmee besig geraak het. So, God se plan vir jou lewe, na die SMS-nommer hieronder. Ek wil ook vir jou herinner dat jy Toekomsvenster se app kan aflaai, nê? Jy weet mos wat se ding is 'n app? Alles kom deesdae met app saam. En hierdie toepassing kan afgelaai word op jou slimfoon by Google Play of by App Store. Is gratis en verniet. En daar is daar elke dag stilhou plekkies, nee, gedagtes vir die dag. Daar is boodskappe, programme soos hierdie word ook daar weer opgeneem. En 'n hele klomp wonderlike dinge. Ook die Bybel, waarvan Rian gepraat het, wat so moeilik in geslote lande ingeneem word. Die Bybel is gratis en verniet beskikbaar, verskillende vertalings op jou Toekomsvenster app. Nou ja, nogmaals baie baie dankie, tot die volgende keer, alles wat mooi is. Almal van ons hou ons daarvan om so nou en dan bederf te word. Toekomsvenster wil jou graag bederf 12 maande van die jaar, plus nog 'n gratis geskenk in jou verjaarsdag maand. Gedurende die loop van die jaar gaan jy die volgende ontvang: 3 geestelike dagboeke met belangrike onderwerpe, 3 geestelike series van bekende kunstenaars, 3 ander geestelike boeke, 3 geestelike tydskrifte en in jou verjaarsdagmaand 'n geestelike film op DVD. Daarbenewens kry jy ook elke liewe dag 'n gedagte van die dag per e-pos. Daar sal deur die loop van die jaar ook verskeie ander spesiale aanbiedinge wees teen afslagpryse. Die koste van hierdie bederfpakket is slegs R149 per maand. En die manier hoe jy kan inteken is op www.toekomsvenster.co.za of stuur asseblief 'n SMS met jou naam en die woord bederf na die nommer wat nou op jou skerm verskyn. Kom aan, bederf jouself en miskien sommer ook 'n spesiale persoon in jou lewe.